is elke dag. Dit is daagliks. Dit is heeltemal deur die dag. Hulle brand motorbande, hulle brand plastiek, hulle brand vullis. Alles is gevaarlike gasse wat vrygestel word. Mense in Brakpan het hulle vensters is al toegeplak, hulle deure toegeplak. Net om te verhoed dat die reuk en die rook in hulle huise inkom. Die waardes van die huise hier afneem. Mense het hulle besighede toemaak as gevolg van die waardes. Hulle verkoop hulle huise want die waarde begin af te neem. Dit is 'n kriminele nalatigheid van die stadsraad en van die verkeersdepartement wat nie die bywette toepas nie. Hier is die eerste plek moes nie 'n plakkerskamp gewees het nie. Tweede plek moet die bywette toegepas word. Die mense bou op die pad, maar die rook is 'n gesondheidsprobleem. Ek is nou al woonagtig die afgelope 40 jaar of meer in Brakpan. Die probleem by Plastic City het al reeds in die vroeë 2000s begin, 2006, 2007, 2008. Was audit gedoen oor die Plastic City, inwoners van Plastic City. Meer as 96% of 96% van die mense is onwettige inwoners. Daar is sake aan hange gemaak om Plastic City te verwyder. In 2009 of 2012 het die Menseregte Kommissie 'n interdikt teengestaan om Plastic City te verwyder. Asof die menseregte van die onwettige inwoners swaarder weeg as die gesondheid en die sekuriteit van die inwoners van Brakpan. Wat gebeur as gevolg van hierdie dinge van hierdie Plastic City en die Weltevrede landfill, het die hele mynerie vrou wat die hoofingang na Brakpan toe was, het in mekaar geval. Daar bestaan nie meer 'n pad nie. Hulle het nou ompaaie begin detours maak om die paaie. Maar as gevolg van die pad wat toegemaak is, is die besighede besig om toe te maak. Die Celtics Grass by Anzac Circle maak een van die daar toe. Ek het nou by die golfklub gehoor, die Royal Oak Golfklub. Hulle sal ook dalk binnekort moet toemaak want hulle het gereelde inbrake. Die infrastruktuur word gesteel. Die infrastruktuur word gesteel by die Celtics Grass. Die infrastruktuur langs die pad word gesteel. Al die lamppale is al afgebreek. Al die hout, al die bome word afgesaag en verwyder. En ons het deurgeloop na die ou Stambul Memorial Site waar die myners begrawe was van die 1922 mynstaking. Daai is 'n heritage site. Hy is vernietig. Daar bestaan niks van hom meer nie. Die misdaad het toegeneem. Daar word misdaad operasies gehou en daar word gesê ons kyk na die broken window approach. Maar die broken window approach is jy moet elke week daadwerklik iets doen omtrent iets. Jy kan nie net planne maak en sê gaan een keer 'n maand of een keer elke 6 maande iets doen nie. Die stadsraad, die vorige stadsraad, die huidige stadsraad, almal, die vorige stadsraad van die ANC, die koalisieregering, hulle het almal ons in die steek gelaat. Die verkeersmense wat op Mynerie Road verby al hierdie onwettige mynbedrywighede verbygery het, het ons in die steek gelaat. Mense het langs die pad gemyn terwyl hulle daar verbyry. Mense het langs die pad gemyn terwyl die SAPS daar verbyry. Die EMPD het verby die opkomende Plastic City gery terwyl die mense besig was om nuwe skuilings op te sit. Niemand het sake gemaak, kriminele sake gemaak om dit aan te pak nie. Niemand het 'n kriminele saak gemaak teen die hoofde van die departemente wat nie hulle werk gedoen het om hierdie Plastic City, die veiligheid of die verkeersmense aan te spreek nie. Die res van die dorp, die Brakpandam, daar's geen saak gemaak teen die MMC van finansies nie, teen die hoofde van die departemente nie. Daar's geen saak gemaak teen die MMC van Waste Department wat nie sy werk gedoen het huidig en in die verlede om te sien dat kontrakte betyds oopgemaak word en kontrakte ordentlik toegepas word by die Weltevrede landfill nie. So niemand het hulle werk gedoen nie. Die inwoners het in steek geraak deur al die politieke partye. Dis jou werk as 'n raadslid om terug te kom na die publiek en sê hier is die probleme, dis wat aangespreek word, dis die probleme wat ons op die raad het, daar word so besluit en dan sê daai raadslid of daai MMC dit en dit word gedoen. Dan laat die publiek ingelig is. Ons word nie ingelig nie. En hierdie is 'n klein kosmos van die hele Suid-Afrika. Dis nie net Brakpan, hier is 'n kosmos van die hele Suid-Afrika. En ons is besig om te faal, daai kanker vreet alles weg. Voorheen het 94% van die mense van Brakpan hulle water en ligte betaal. Na COVID is dit slegs 'n persentasie van 61%. So 30% mense betaal minder. So jou budget is minder. So jy kan nie sit en sê ek betaal my rates en taxes nie. Meneer, daar's 30-40% wat dit nie kan doen nie. Ons moet self hierdie plek regmaak en totdat reg is in die nasionale ekonomie nie reg is nie, gaan niks verander nie.